conflict situatie van ons kan stukken van die hemel al hier beleef, maar ons beleef het ook niet. Ons is nog hier in hierdie sondige wereld. Nou wonder jy, is daar nog iets waardevols tussen al hierdie gemors waar ons in blijk? Kom ons noem het nou maar so, is een vreselijke woord om te sê. Is daar iets waardevols? Is daar vrede? Is daar, kan ons regtig geluk en vrede hier beleef? En partykeer kyk een ou en hoor het in die context wat ek het sê, dit lyk of God weggeraak het. Iewers in hierdie, kan ek sê, malhuis, het God weggeraak. Waar is God? En, want het is moer en het gaan te kere. En partykeer wens een mens jou leven om. Kijk, daar is een groot deel van jou leven wat jy om omwens. As jy klein is, dan wens jy kan school toe. As jy in die laerskool is, dan wens jy kan net in die hoërskool. As jy in die hoërskool is, dan wens jy net jy kan uitkom in die universiteit of gaan werk, of wat jy ook al wil doen. En as jy daar is, na so paar jaar, dan wens jy was jy klein gewees. Vooral as jy moet begin betaal vir alles, jy weet, toe jy die deel het jou ma en pa betaal. Maar as jy self moet begin betaal, dan is hy lekker in die huis gewees. Ek het nie bekommer oor SARS nie, ek het nie bekommer oor rekeninge nie, en alles was net daar gewees. En sit ek en jy nou baie keer, en as ons nou begin ouder word, dan wens ons wil hemel toe gaan. Paulus sê hier, hy het so geleef, hy sê ek sal graag eerder by Christus wil wees, inwoon daar by hom. Maar terwille van julle bly ek nou maar hier. En so wens ons leven om, of net in die hemel kom. Want wat gebeur is, die hele wereld soek na sin. Ons van iwer sin maak uit hierdie vreselike wereld waar ons leef. Dis ook om boeken soos Heaven is for Real, en 90 Minutes in Heaven, is topverkopers. Jy gaan kom toe en hy sê, dan kom ons lees, kom ons kyk wat gaan na die ander kant aan. Ek wil vandag vir julle eerlijk sê, ons kry al hierdie boeken, maar ek is nie groot fan van hierdie boeken nie, want ek weet nie regtig nie. As Paulus daar was en die Heer het van gesê, hy moet stil bly daar oor, dan weet ek nie. Want jy kry ons wat, maar ons hou daarvan om die goed te lees, want dis waartoe ons gaan. En daar is nie al hierdie goed wat ons mee sit nie. Dis nie al hierdie seer en pyn en hartseer nie. Daar is ook boeken wat blitsverkopers is oor vampiere en tovenaars en allerhande vreemde wezens. Dit word ook verkoop. So, ons word deesdae al meer bewus, en die hele wereld word al meer bewus van die geesteswereld. Is ek reg? Die geesteswereld is al meer, en onthou dit was in Jezus' tyd, toe hy gekom het, ook in die volheid van die tyd, ook so. Vir al die Grieke, hulle was baie bewus van die geesteswereld. En so kom Paulus kom en hy sê, ek al hierdie altare, maar ek wil hierdie een, en die onbekende God vir julle verkondig. En vandag is ons weer in die tyd. Mense is baie bewus, nie allemaal met die regte geeste nie. Jy weet, jy kry, ek sien nou dag so'n stukkie van een program van een siener wat hulle dees daar op televisie. Hy sien van vanmorgen tot vanavond. En is die grootste klomp nonsens wat jy kan dink aan, wat hy sien. Maar dan bid hy ook sommer daarby. Jesus, help ons nou hier. Want tussen het hy klomp nonsens gesien. Alle mense is, en mense gryp vir hierdie goed, hierdie type mense, wat so rondgaan, en sê hulle kan vir jou vertel wat ander kan die dood is. Mense stroom na hulle toe. Want mense het die behoefte om te weet, waar gaat ek heen, wat gaan gebeur? Is ek reg? En, maar hy het gegaan en het ons plek berei, in die ewigheid. En ek en jy, luister mooi wat ek nou sê, kan makkelijk in ons dagelikse lewe dit miskyk. Ons kan die hemel, wat alreeds saam met ons hier is, wat ons alreeds hier kan beleef, ons kyk dit mis. Ons dinge gebeur met ons. Die lewe is nie altyd net valsnoot nie. Dit is baie keer een lied. Dit is baie keer lekker. Ons kan een stukkie hemel ervaar.
Maar ons doen het niet altijd niet. Hij plek voor liefde, vrede en vreugde. Zonder bekommernis of pijn. So tussen jou wasgoedwasserij en rekeningen en sperdatums en drama en verlies, is daar brokkies heerlijkheid. Moet het niet mis nie. Moet niet zo so opgeneem raak dier hierdie wereld wat in sonde en in nog vervallenheid is nie. Kijk en sien, dis jou keuse wat jy wil raak sien. Ons is deel van die hemel. Dis oral rondom ons. Nou gaan ek net so drie persone se opinie en se siening oor die hemel met julle deel. Die eerste ene is, ek weet of julle haar ken nie, is Dominee Elsa Meyer. Sy is by Marlette Park gewees op die tyd, sy is nou nie meer daar nie. Maar sy is nog als een bekende, ek dink sy was die eerste vrou wat die dominee geboren. Maar sy is een lieflike kind van die Here. Sy sê die hemel is een plek waar God alles in allemaal is. Alles in allemaal is. Daar sal die verhouding tussen jou en hom wees, soos dit aanvankelijk bedoel was. Paulus verseker ons immers dat al die geestelike skatte wat daar in die hemel is, aan die gelowiges gegee word. Elke in Christus mens kan hierdie skatte reeds, reken sy, op aarde ontvang. Jy kan hierdie heerlikheid nou al beleef, sodra jy op om jou leven volgens die omstandighede te leef. En dit is baie waar, as ons net die leven op ons omstandighede leef, mis ons daai stukkie lekker. Ons mis daai stukkie hemel wat ons al hier. Dis bety daar nou nie lang tye en goed nie, maar daar is oomblikke wat ons kan sê, ja, dit was nou sommer een stukkie hemel wat ek nou hier vandag gehad het. Nie bety hier rye ou. Ek was in Bethlehem gewees, toe het hulle een nieuwe chocolate gemaakt, ek nog chocolate gee daai tyd, nie meer nie. Ek het nou die dag, toe sien ek so een dingetje wat baie oulik is. Hulle skryf, die ou sê, ek is my 12de dag sonder chocolate, en ek is bezig om my gehoor en my linker oog te verloor. Nou ja, ek ry een dag daar en ek koop vir my lekker, is een nieuwe chocolate. Jeet en is vir my so lekker. Ek is een vervoering oor die chocolate. En ek is ek terugding, dan was dit so een stukkie hemel wat ek beleef het. Ek gaan, ek skryf vir Cadbury, ek bel hulle, ek sê vir ek hoeveel hulle brief skryf. Ek sê vir hulle, dit is ek die lekkerste chocolate van julle wat ek ooit geëet het. Ek doe dit nooit nie, ek skryf nooit vir mense vir sy goed as brief en goed nie. Hulle stuur vir my hele boks. Net omdat ek so blij was, kan jy geloof? Ons mis baie keer raai oomblikke. Moet nie kyk wat rondom jou gebeur nie. Leef volgens die woord van die Here. Soms sukkel ons om te ontvang wat reeds vir ons gegee is. Jy bid ook vir gezondheid, hoor mooi wat ek nou gevele gaan sê. Ons bid vir gezondheid, terwyl die geneesheer in ons woon. Het jy nou daaraan gedink? Ons hart loop rond en bid vir gezondheid. Asof God daar is en my nou hierna toe kom. Hy is in my. Deur sy gees, bly hy in my. Vader en die Seun, Jesus sê, ek en die Vader sal by julle kom woning maak. Praat net met hom. Sê vir hom, Here, hy is hier binne my, jy weet ons wat gaan my liggaam aan. Maak my gezond, asseblief. Of help my met dit, of help my met dat, praat met hom. En ons mis, omdat ons dit nie besef nie. Ons sukkel om te ontvang, want ons verstaan nie altyd mooi nie. Miskien vraag jy oor en oor om vergewe te word. Jongens kan betekje sukkel met hy, Engels sê baggage wat jy dra. En ons sukkel, ons sê, ach Heere, oef, ek het daai tyd dit, en dan kom plaar het jou weer. Terwijl hy sê, ek het 2000 jaar terug of weer vergewe. Dan loop ons nog met goed rond in ons leven. Isaac Burger sê, allemaal weet wie dit is, nee. Hy sê die Bybel gebruik die woord hemel vir 'n paar verskillende goed. Die wolke hemel, die sterre hemel, in die woonplek van God. Dis die plek waar jy en sy kinders gaan, wanneer hulle leven op aarde voorbij is, is daar in hierdie hemel, of is daar van hierdie hemel gepraat word, en dis baie interessant, kom die woordkie die, gewoonlik vooraan. Ons kan net van een hemel, of hemel praat, maar as ons praat van die hemel, waartoe ons gaan, is dit die hemel. Dis die hemel. Dis nie wonderlik nie.
Ons gaan nie sommer na die hemel toe nie, ons gaan na die hemel toe. Ja. Hy sê op aarde, is ons verhoudings met ons paas nie altyd nie, en het is so, ons allemaal het maar ons ups en downs, as het kom by familieverhoudings, of met jou ma, of wat ook al. Maar daar gaan het perfect wees. Hy kan nie wag om ons daar te kry, en in paradijs saam met hom vir ewig te wees nie. Nou maar ek dink ons, vir ewig, wat gaan ons doen? Gaan het DSTV wees? Nee. Gaan na rugby speel daarboe, gaan die blauwbal ook daar wees, ek hoop so. Sê iemand een dag een ding vir my, God is so groot, dit kan ons die ewigheid vat om te leer ken. Sê vir julle dit, so groot is God. Dit wat ons van God weet, is een fraksie van wie hy werkelijk is. Een fraksie. Hy sê verder, hy sê met die hemel op aarde bedoel ons, dat daar is nie regtig een hemel na die dood nie. As ons sê, jy was ou Kurt Derren wat sing, is hemel op Tafelberg. Ek wil vir hom sê, dit is nie so hemel op Tafelberg nie. Vooral nie as daar, as het koud is en die wind waai, as jy daar boek kom. Doe my hoor vandag. Praat so makkelijk, is hemel hier op aarde. Mense, ons het nie idee van die hemel, as ons sê, is hemel op aarde nie. Ons kan fracties van die hemel beleef, en daarom moet ons kyk. En, as ons nabij God voel, hemel, as ons vrede en harmonie het, is hemel. As jy in jou gesin sit in kuier, en allemaal lach en gesels, wat is dit? Is hemel, man. Want daar gaan enig so wees. Niemand beklei met niemand nie. Allemaal sit lekker en eet en kuier saam. So is daar baie sulke geleenthede. Daarom moet die mens altyd bedag wees daarop. As daar saam geëet word, moet niemand beklein. My vrou is baie streng oor dit. Jy beklein nie met iemand aan tafel. En daar word nou geëet. Want eet is die sakrament van samesyn. Jy het geweet. Ja. En ons kan een stukkie hemel skep. Net met ons familie. Jy en jou man ry, of jou vrou, wat ook al. En jy gesels lekker, jy gaan bykie even sien, hemel, jy en die kinders speel, jy gesels, hemel, maar die regte hemel waar ons gaan, is ander kan die grens van die dood, daar waar God woon, en dis wat Paulus van praat, wat ek so pas gelees het, dan die derde oom, ek weet nie of julle van Dr. Jannie Leroux ken nie, hy is een skrywer wat nog ons baie skryf en so aan, hy is een NG dominee gewees. Hy sê in die Bybel, lees ons, die hemel is Godse huis. Is ewig, sonder pyn, hartseer. Alles daar is mooi, dis die paradys. Jy kan die paradys nou reeds op aarde ervaar, omdat die hemel is waar hy is. En is dit nie waar nie? Hemel is waar God is, en God is hier. God is hier by ons. Hy bly dan in jou. Is so baie goed dat ons verkeerd sê, en verkeerd dink, en genadiglik ken God ons hart. Hoekom ons seker goed sê? Daar is niks verkeerd om sê, dis die huis van die Here nie. Is dit regtig sy huis? Hy sê, ek bly nie meer in huis wat met ander gemaakt word. Bly in julle. Ek kom nie en ek bid God af nie. Hoefie, hy is hier. Ons kan die hemel beleef. Net om hier te sit en vrede te hê met mekaar, is hemel. Hy sê, omdat God daar is, is hemel werkelijk ook op aarde. Een mysterieuse manier op aarde. Dinge soos plaasmoorde, gesinsgeweld, renosterstropery, sê vir ons, dit is nog nie finaal nie. En dan praat ons oor hel op aarde. Is dit nie waar nie? Ons praat oor hel op aarde. Ons ervaar ook een voorsmaak van die hel, waar God nie is nie. So, hier waar God is, kan hemel wees. Maar daar is dele, wat ons kan ervaar, was God regtig hier. So, ek en jy moet begin ons oog oopmaak. Soek na sonsopkoms, een geboorte, is dit nie mooi, na ou babiekie,
Hulle wil ek sê, babetjies is nooit mooi nie, maar toe maar. Hulle word mooi. Hoe meer hulle na die pa lyk, nie regtig nie. Hemel, is dit nie prachtig nie? Mooi muziek. En lekker, as jy gaan sit en jy en jou familie kyk een mooi fliek saam. Dit is hemel, man. Jy word gevoed en jy kuier saam met hulle. Kom, ek stel het so. Enige iets wat met jou hart praat. Wat met jou hart praat. Ervaar jy een stukkie hemel. Jo, man, weet jy nie. Dit hoef nie een christelike fliek so. Jy kry so man gewone fliek, man. My dochter, hulle was nou in Amerika vir 2 weke. En sy bel my uit Amerika. En sy sê, pa, ons is hier in Dallas. En ek het die mooiste plakkaat gesien. John Wayne het gesê, gun control. Julle weet wat is gun control? Is a steady hand. Gun control is a steady hand. Dit is al control wat jy oor gun het. Wie julle, ek het so gelag, ek was hysterisch geweest. Nou bel ek eers een ander ou en ek wil vertel, maar ek lach so, ek kan nie vir vertel nie. Want net daai, dit is so goed gesê. En dit vanuit John Wayne af, jy weet. Hemel op aarde. Paulus sê, ons moet die dinge bedink wat daar bo is. Vra jouself, waarmee is God bezig? En wys vir ander deur jou liefde, so een stukkie van die hemel, sodat hulle ook kan weet, daar is hoop. Kom ek en jy, wys vir ander een stukkie van die hemel. Dat mense kan weet, man, hier is hoop op hierdie aarde, hierdie die mekaar spel, daar is hoop. Want hierdie persoon leef so'n bykie van die hemel in my lewe. Verskerp jou sintuie. Beleef God elke dag. Stefan Joubert skryf, hy sê, ons kan het beleef deur ons spirituele sintuie te verskerp. Klink het vir jou vreemd? Dis nie vreemd nie. Ons moet bloot leer om hom op aarde te sien. Sien God meer op aarde. Ons moet hom meer hoor op aarde. Ons moet hom meer voel op aarde. Jy kan met nuwe oë, ore en emosies leef. Sien, God is naby. God is hier. Hy beloof, hy sê, ek sal elke dag by julle wees. Ek sal julle nooit begewe en nooit verlaat nie. Ons moet ons geestes ook kry, dat hulle kan. Iemand sê nou die dag, ons moet hoor, ons moet leer om te luister, en minder sien, wat jou ore kan nie knip nie. Want hy oomblik wat hy knip, sien jy nie. En jou ore is altyd daar, om te hoor. Al het jy gehoorstuk aan, broer. Hy maak juist dat jy beter hoor. Die Here kom so by daai stukkie wat hy gehoorstuk en sê, draai bietjie op, hallo. Leer om God te sien, leer om God te hoor. Jou oor moet kyk, waar God wil jy moet kyk. Nou jylle wat, is die hartseer. Die lewe maak ons blind. Elisa se knegt het langs hom gestaan en hierdie machtige vijand was hier voor hulle. En Elisa sê, moet nie bekommer nie, man. Hy sê, maar ons is nie een katse kans, is net ons twee. En Elisa bid, hy sê, Here, maak sy oor net oop, dat hy sien wat gaat hier in die geesteswereld aan. En skierlik sien hy hierdie strijdwaans en hierdie machtige leerskare hier in die lig. En hy besef, hoe, hierdie ouwens het nie een katse kans. Jy weet soos daai, my Ophelie brakkie, sy is net so groot, maar sy het een hart soos een leeuw. Kyk, as sy uitkom, dan storm sy die hek, en sy sal allemaal verskeur, wat na die straat loop. Want sy weet, hulle kan nie inkom nie, en sy kan nie uitgaan nie. Daar is een swart kat wat ons pla daar. Dit is nou nie een swart kat nie. Dit is een regte, gewone swart kat. En een dag is die hek oop. En sy storm uit, want die swart kat staan aan die kant straat. En die swart kat besluit, nee, jy is nou op my gebied, en hy storm aan. Maar mense en hond maak een omkeer.
Jy sien net sulke voetjies. En sy skree, soos wat sy aangehardloop kom. So, moenie storm as jy nie moet storm nie. Maar kom ek sê vir julle, wat ek wil sê is, die lewe kan ons makkelijk cynisch maak. Paniekerig as die storms op ons opsteek. Sulke verkeerde kyk maak, dat jy nie raak sien wat in die storm eintlik is nie. God is altyd daar. Om reg te sien, is om sy nabyheid raak te leef. Vanmôre vraag ek vir julle, ek het self oor hierdie ding gedink, ons kan so gauw negatief raak. En ek is vreeslik lief om die Koran te lees. Deesdae pla dit my. Want dit maak my half. Dit is asof ek nie meer wil. Ek wil nie in 'n droomwêreld leef nie. Ons leef nog hier. Maar kom ons kyk om meer een stukkie hemel te wees van ander en raak te leef op aarde. Sien dit. Ek meen, vir my, daar is so baie stukkies hemel in ons leven. Ek wil net vir julle hierdie stukkie vertel wat een groot stuk hemel in my leven was. Was dit in 2007, toe die Blauwbulle die eerste keer die 2018 Super 13 gewen het, nee. Die haie het al gesevier. Oom Johan, sorry. Die haie het al gesevier. Hulle het al die champagneborrels so uitgetrek. Toe wil hy ook sien, ek nie uitskop nie, toe gee die bal aan in een Abana onderskep om. En hy gaan drukke drie. Weet jy lekker daar vooruit, hulle wees hy gesit. Ek kan nie vir julle sê nie. Hulle sê, is die vinnigste wat ons proppe terug in hulle champagneborrel gedruk het. Soos hulle uitgekom het, hulle net so teruggedruk. Ek gryp my sister, ach my vrou en my skoonsister stop in die kar. En ek staan by die tralie deur en ek skree. Habana, het hy drie gedruk. En my skoonsister dog as iemand dood. Sy begin te huil. Sy is in trane. Terwyl ek een stukkie hemel hier beleef. Kom ons leef die lewe. En wees vir ander ook een hemel. En wys vir ander hoe die hemel lyk deur ons lewe. Wat ons elke dag lewe. Gaan sit partykeer. Jou stilte tyd. Kom ek moet net vandag vir julle. Het julle ons so gejaag. En ja, wat jy het in die môre lees jy by ons oom. Maar wie maak tyd deur die dag? As jy vir 'n oomblikkie wag by 'n kantoor of 'n bank of iets. Vat net 'n minuut. Sê net Here, wat wil U vir my sê? Vra God om met jou te praat. Ons praat met hom, ons lees die Bybel, maar ons vra nie altyd vir hom om met ons te praat. Ons hoor nie sy stem nie. Sê, Here, ek is nou hier, ek doen nou niks, nou, wacht nou nie. Praat met my, asseblief. Leer God sy stem in jou lewe ken. Skryf baie keer as jy voel, jochie, ek dink die Here het nou hier met my, skryf het neer. Paul Schaag het altyd gesê, doe julle vir Paul Schaag, weet die van julle, maar wil jy sal moet hou. Hy sê, slaap in die aande met een pen en een sakboekie langs sy bed. Hy sê, soos wat hy wakker word, geest van die Here praat, skryf dit neer, want hy weet, hy gaan vergeet. Ek wil julle sê vandag, kom ek en jy wees meer bewus van God, en die hemel, die waar. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre en die voorreg het om deel van die hemel te kan wees. Deel van die heerlikheid al hier te beleef wat eendag vir ons wag. En Here, soos Paulus vir ons hier sê, en ek dink ons allemaal wil hier eindelijk sê, dit sal lekker wees by jy. Ons weet, ons het nog een werk hier om te doen. Ons moet nog hier een verskil maak in anderse levens. Ons moet nog vir ander een stukkie van die hemel wys, deur ons liefde, en ons vrede wat ons versprei, ons genade wat ons vir mense het. Help ons om dit te doen. Here, iets vir ons alles kom doen, sodat ons dit kan doen. Het u lewe kom gee, het gesterf van die kruis,
En dankie daarvoor. En dis hoekom ons ook hier is vanmôre, om dit te kom verkondig. Want jy sê so dikwels as julle die brood eet en die beker drink, uit hierdie beker drink, verkondig julle my dood tot ek kom. Maar dankie dat ons vanmôre weet, dit net 'n dood wat dood was nie, het opgestaan. Die leef in ons harte. Jy sit aan die regterhand van die Vader, het ons die Heilige Gees gegee. En dankie daarvoor, Here. Daarom bid ek ook vanmôre, seën hierdie tafel, seën dit in elkeen se liggaam en gees. Amen.